Kamera manne vroeg oggend uit en ons is agter 'n paar mooi bokramme en ons het 'n paar Facebook gerus en bilde beeste gekry. Maar die doel was kus om 'n mooi bokram te skiet. En ek het die bone collector gevat. Ek het bietjie gekyk waar die gedeelte tot staat is en ek het op maksimum gelaai 150 gram lading gelaai met 'n 300 gram 100 die punt. En ons het die rooibok gekry, ons het die rooibok gekry waar in die randjie ingaan. En die rooibok is besig om te stap. Links voor was 'n waterbok. Waterbok het ingekom en ek het besef ek moet hierdie skoot trek alvorens die waterbok my probleem gaan raak. En ek het geweet ek kan hardloop met groot spoed. Ek het die skoot getrek en soos jy weet ons sal sien. Soos jy sal sien, het die projektiel die rooibok getref. Duidelik kan jy dit so video weer sien, wat veel van die loop in die loop kon sien uitkom. En ons het oor afstand van 80 meter geskiet, wat vir my sê, 150 gram te gee vir ideale spoed, maak jou traject baie platter. En ek het die prooibok precies getref, wat ek vir hom gemik het. Collector. Skiet met 'n 300 gram pijlbelt. Lekker skoot geweest. Solid op die vitals. Rubik, ja, was nog nooit slecht geweest. Nee. Beautiful skoot geweest.